Goeiedag almal. En vooral aan die maas vandag. Mag hierdie dag vir julle ook goed wees en ons dink aan julle en is dankbaar teenoor al die maas wat so met soveel sorg na ons kyk. Maar ons weet ook dat die Here vir ons sorg en daarom is ons in sy midde en ontmoet ons mekaar ook op hierdie manier. Kom ons bid saam. Uit hom, deur hom en tot hom is alle dinge. Here, aan u behoort die heerlikheid en die krag en die majesteit tot in ewigheid. Amen. Geliefdes, genade en vrede van hom wat is en wat was en wat kom, en van die sewe geeste voor sy troon, en van Jesus Christus, die eerste wat uit die dood opgestaan het. Ons skriflesing vandag is uit Openbaring 7. Ons gaan lees van vers 9 af tot by vers 17. Openbaring 7 staan binne die konteks van die bakke wat uitgegooi word. En dan saam met hierdie bakke kom daar klomp rampe. En aan die einde van hoofstuk 6 vra hy wie kan oorleef in hierdie toestand? Wie kan oorleef? En dan kom die antwoord. Daar gaan 'n engel uit en hy hou al die rampe vas. En hy beveel dat die gelowiges, die kinders van die Here, eers gemerk word met die merk van die Here. Hulle word dan beskerm omdat hulle die merk van die Here dra. En dan hoor ons wees hierdie, hoeveel is hulle? Hulle is mense, 144.000 uit die kinders van Israel of die kinders van Jakob. En dan word die kinders 12.000 uit elke stam van Israel. Maar dat hierdie nie 'n getal is wat ons fisies moet tel nie, kom ons agter dit die volgende gedeelte, wanneer hy praat oor hierdie getalle, en dit gaan ons nou lees. En ons kom ook agter dat dit nie net Israel is nie, maar elke volk en taal en nasie. En nog meer, kom ons agter dit is nie net mense nie, maar hemelliggame, heersers in die heelal, alles is in aanbidding voor hom. Kom ons hoor hoe skryf Openbaring 7 vers 9. Hierna het ek gesien en kyk, daar was 'n baie groot skare wat niemand kon tel nie. Hulle was afkomstig uit elke nasie en stam en volk en taal en het voor die troon gestaan en voor die lam. Hulle het lang wit stolas gedra met palmtakke in hulle hande. Hulle het met 'n harde stem uitgeroep. Die verlossing behoort aan ons God wat op die troon sit en aan die lam. Al die engele het rondom die troon en ook rondom die ouderlinge en die vier lewende wesens gestaan. Hulle het toe op hulle gesigte neergeval voor die troon en God aanbid en gesê, Amen. Die lof, die heerlikheid en die wysheid, die dank en die eer, die krag en die sterkte kom vir ons God toe, vir ewig en ewig. Amen. In antwoord hierop het een van die ouderlinge vir my gevra, hierdie mense wat die lang wit stolas dra, wie is hulle en waar kom hulle vandaan? Ek het hom geantwoord, meneer, u is die een wat weet. En hy het vir my gesê, dit is die mense wat uit die groot verdrukking kom. Hulle het hulle lang stolas gewas en wit gemaak in die bloed van die lam. Daarom is hulle voor die troon van God, waar hulle hom dag en nag in sy tempel dien. En hy wat op die troon sit, sal sy tent by hulle opslaan. Hulle sal nie een honger of dors word nie. Nie die son nie, ook geen hittegloed sal hulle brand nie. Want die lam wat in die middel van die troon staan, sal hulle soos 'n herder versorg en hulle na fonteine met lewende water lei en God sal elke traan uit hulle oë vee. Tot sover. Kom ons bid saam. Here, wat 'n wonderlike gedeelte om te lees, om te hoor dat almal wat gemerk is, u merk dra, saam kan sing in 'n loflied voor u. En vandag in ons erediens bring ons eer aan u.
en sing ons saam met die gelowiges uit alle eeuwe, maar ook in die eeuwe wat kom. Almal wat aan U gehoorsaam is, sing ons saam 'n lied. En loof en prys ons U grote naam. En as ons dan nou gaan lees, laat hierdie gedeelte ook in ons harte saam praat. Amen. Ons mense het maar 'n geneigtheid om die negatiewe te onthou. En as ek nou sou vra, wat onthou jy van Openbaring, dan gaan jy heel moontlik sê, daar's net groot rampe en dinge waarmee ek nie lekker assosieer nie, en ek wil nie daarmee assosieer nie, en ek verstaan dit nie, dit maak my bang. Maar dis wat ons onthou. Ons onthou van 'n merk van 'n dier wat vreesaanjaend is, en as jy dit nie kry nie, dan is dit net nag vir jou. En dis al wat ons weet van 'n merk. Maar dan loop ons in Openbaring 7 'n ander merk raak. Maar hierdie merk is nie die eerste merk nie. Die Here gee al sy beskermende merk vir Kain in Genesis 4. Wanneer Kain bang is dat die mense hom gaan doodmaak, dan sê die Here, ek gee vir jou 'n merk wat jou sal beskerm asof jy my seun is. En nou, in hierdie gedeelte, kom sê die Here, gelowiges, hulle wat hom dien, hulle kry hierdie merk. En hulle word beskerm deur God self. Maar kom ons kyk na wie is hierdie mense, en dis eintlik waaroor dit gaan. En as ek dit nou so gaan mooi uitpak, dan gaan julle sien dat elkeen van ons wat glo, ons het daardie merk. Is dit 'n fisiese merk? Nee, tog nie. En so kan die merk van die dier ook nie 'n fisiese merk wees nie. Maar dit spreek in die tyd van Openbaring toe hy geskryf is, toe die soldate van Rome die merk van die keiser op hulle voorkoppe gekry het. So word Jesus, God en Jesus as die lam geteken as 'n koning wat ook sy merk op sy soldate sit. Hoewel dan weer nie fisies nie, maar word sigbaar in ons dade. Kom ons kyk, die eerste ding wat ons raakloop is hierdie mense wat hier is. Wie is hulle? Hoeveel is hulle? Net 144.000? Nee, toch nie. Ons lees hier, dis 'n menigte wat niemand kon tel nie. Daar die belofte aan Abraham, ek sal jou God wees en jy sal 'n vader van baie nasies wees, soveel dat jy dit nie kan tel nie. En ek kom sê, iets van daardie belofte aan Abraham word hier ook weer waar en word bevestig. En wie is almal daar? Almal wat die Here dien, almal wat voor hom kom staan en dan erkenning gee, die verlossing behoort aan ons God en aan die Lam. Ook jy, jy wat jou verlossing beleef uit God se hand, wat leef uit die genade wat God gee, en wat erkenning en lof bring aan hom wat verlos. Maar ons kom ook agter, ons is nie alleen nie. Dit is nie net mense nie. Engele, hemelwesens, groot name, almal is deel van hierdie uitspansel buig voor God. Die hele geskape werklikheid. Almal, alles buig voor God. Bring aan hom die eer, bring lof en heerlikheid en dank, en daar is amper nie genoeg woorde om God se lof te besing nie. Ons, en die een klink amper soos die ander een, en die mens kan later nie meer onderskei tussen hierdie verskillende lofwoorde nie, omdat God net so onbeskryflik groot goed is. En alles in die skepping buig saam met ons. En ons word deel van 'n groot skare, 'n verskriklike groot koor, wat sing, wat lof bring aan God. Laat my dink nogal aan die rolprent As It Is In Heaven, toe hier die hele groot massa nie meer in 'n kompetisie by mekaar is nie, maar in 'n groot koor begin saam, net elkeen sy eie noot sing.
En wie sit hierdie nood in? Arm, verstandelik gestremde oukie. Red hierdie spanning wat in hierdie saal is. En hy begin met sy eie nood. En val allemaal in. En word daar een groot harmonie gevorm. En iets, dit beskryf iets van wat openbaring hier vir ons gee. Hierdie eenvormige, heel groot nood. En hoe klink ons lied voor God? En dan hoor ek, dit is ons, dit is die martelare, wat hulle stolas gewas het in die wit, en wit gemaak het in die bloed van die lam. Wat beteken dit? Eerste ding, hoor ons Ou Testament. Ons hoor die bloed in die allerheiligste op die groot versoendag. Wanneer Israel vier, dat God om met hulle versoen het. En dat die sondebok uitgestuur is. En dat die verhouding herstel is. En hy kom sê, iets van daardie feestviering is ook hier. En dan word allemaal van ons priesters of rabbies wat hierdie stola dra om te kan leer. Kyk gerus nou hoe lyk 'n rabbi. Hy dra so 'n stola wat hy om sy nek dra. Wat sê dat hy die rabbi is. Die priesters dra 'n stola. Ons doen diens in die tempel van God en ons het mos nou al gesien dat die tempel van God is mos nou nie daai gebou nie, maar is daar waar die kinders van die Here bymekaar is. Daardie geloofsgemeenskap, dit is die tempel van God en ons is 'n geloofsgemeenskap van rabbies, leermense, mense wat die Here dien, mense wat die verlossing bedien aan ander mense. Ons word daardie mense met ons nie uit eie krag en wil nie, maar met ons wit stolas wat deur en danksy die Here se werk skoon en nuut gemaak is. Omdat ons rein gemaak is deur hom, ons word sigbaar, omdat ons God se werk voortsit hier op aarde, mense voortdurend herinner, dat God hier by ons kom bly. En word ons dan mense wat iets wys van wie God is. Dit bring ons natuurlik ook by, as ons nou oor hierdie dinge praat, en ons kom agter, ons is daardie mense wat hierdie wonderlike boodskap gekry het, dat ons God se kinders is, as ons dit onder mekaar uitleef, dan bring het ons om net oor God te praat. En daarom kan openbaring ook nie stop om net oor die mense en die hemelliggame te praat wat God dien nie. Hy kan nie wag om weer by God uit te kom, die een aan wie ons diens gee, die een wat ons aanbid, waar die ouderlinge en die hemelwesens en die engele en die mense allemaal buig voor die troon en voor die lam. En dan wanneer ons daar voor die troon en voor die lam buig, dan raak ons bewus van wie God is. En die belangrikste wat ons van God hoor, is dan uit die Ou Testament. Ons hoor liedere uit die psalms, psalm 148. Ons hoor liedere uit Psalms 23. Ons hoor Jesegiel 47 van die water wat uit die stad uitvloei. En hier beskryf hy dat hierdie water van God afkom, dit vloei uit God uit. Psalm 1 word hier aangehaal van die gelowige wat soos 'n boom is wat by hierdie waterstroom staan, wat die blare nooit verwelk nie. Ons hoor Jesaja 25 van die doek, die doodskleed wat van die alle volke verwyder word en dat God dan die trane van die oë afvee. Hierdie heerlike loflied, hierdie God wat na ons toe kom, besing hierdie groot God. En wat doen hy? Hy kom slaan sy tent op by sy mense. Dit is ook 'n aanhaling uit die Ou Testament. Hoe God in sy tabernakel, in die reis uit Egipte na Kanaan, die mense nie alleen gelos het nie, maar in 'n wolk, in 'n vuurkolom,
in die tabernakel sy tent by ons kom opslaan het. En dit sien ons in Jesus, nê, toe hy 'n mens geword het, onder ons kom bly het, gesterf het, opgestaan het. En dat hy saam met ons wandel, dat hy sy gees vir ons gegee het en dat ons saam met hom met sy gees as die lewende water wat uit ons binneste vloei, omdat hy die fontein van lewende water is, wat dan opborrel uit ons as die gemeenskap van die gelowiges. God word dan sigbaar in my en jou. As ek dan kan teruggaan na waar, wat herinner ons, wat onthou ons in die vrees aan jaande van openbaring en wat vergeet ons van die wonderlike boodskap van openbaring, dan kom ons achter dat ons nie die mense is wat in die rampe en die vervolgings omkom nie, maar dat ons die mense is wat soos Daniel se vriende in die oond gaan en nie eers die reuk van rook in ons het nie. Hoekom? Omdat daar 'n vierde persoon in die oond saam met hulle rondloop. En die vierde een het hier by ons kom tent opslaan. En daarom, die songod van Egypte kan ons nie brand nie. Die ander gode wat moontlike peste kan veroorsaak kan ons nie raak nie. Is dit fisies? Nee. Maar dit help ons om met nuwe oë te kyk na wat om ons aangaan. En daarom, iets wat ons kan onthou vandag as ons hier klaar is, is dat die Here ook vir jou gesê het, ek het jou gemerk, ek het jou met my bloed gemerk, ek het jou gemerk deurdat jy die wit stola kan dra, saam met die hele volk van God, almal wat hom lief het, en alles wat hom aanbid. En dat ook jy hierdie wonderlike voorreg het om hierdie loflied aan God te sing. En as daar ooit 'n tyd kom wat jy bang of bedreig voel, lees maar gerus weer hierdie gedeelte uit Openbaring, Openbaring 7. En hoor daar hoe die Here klomp beloftes maak, maar hoor ook die loflied aan God. En laat hierdie loflied woorde aan God, en hierdie wonderlike woorde wat oor God gesê word, laat dit in jou hart saamspeel, laat dit jou gedagtes vernuwe, laat jy 'n nuwe mens word, nie een wat onthou van die sleg nie, maar een wat ook hierdie goeie, blye boodskap hoor. Mag ons dan ook so 'n gemeenskap wees, wat met blydskap leef, met vreugde, omdat ons kinders is van die lam, wat voor die troon staan en aanbid. Kom ons gaan nou verder, kom ons gaan hier vandaan die toekoms in, met die wonderlike seën van die Here. Die Here sal jou seën en jou beskerm. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal jou gebede verhoor en aan jou sy vrede gee. Amen. Baie dankie vir die voortgesette bydraes wat jy maak. Dit help ons om die nood in ons omgewing aan te spreek, maar ook ons gemeente se verpligtinge na te kom. Dit word opreg gewaardeer.